Watter stelling is korrek vir 'n elektrolitiese sel? Die korrekte antwoord is A. Die anode is die positiewe elektrode. Nou baie eenvoudig, elektrolitiese selle, dis die laaste vraag in jou vraestel vir chemie, jy hoor die woord paniek. En dan weet jy, positief is die anode en dit is stelling A en negatief is die kathode. So die kathode moet negatief wees. B is met ander woorde verkeerd. En dan as dit kom by oksidasie en reduksie, anox, anode oksidasie. So daar moet anode staan. Dis hoekom C verkeerd is. En red cat, reduksie, kathode, daar moet kathode staan. Dis hoekom D verkeerd is. So die korrekte antwoord is A, die anode is die positiewe elektrode waar oksidasie plaasvind.